Dag geliefdes, ek maak hierdie video op aanvraag van sommige van die geliefdes wat praat oor hoe om die Bybel te lees en wat die Bybel eintlik vir ons beteken. Nou geliefdes, in die eerste plek is die Bybel nie 'n storieboek nie. En dit is die probleem met mense wat dogmaties die Bybel lees en verstaan. Ons lees dit as 'n storieboek. Geliefde, het jy al gehoor, hulle sê die Bybel is 'n padkaart, the map, die padkaart wat na God toe lei. Nou 'n padkaart, geliefde, is iets wat altyd dieselfde bly. 'n Storieboek, geliefde, lees jy oor ander identiteite. Jy lees die storieboek van iemand anders, soos van 'n Jesus en van 'n Paulus en van 'n God en van 'n Dawid en 'n Adam ensovoorts. So ons lees dan die boek as 'n storieboek en ons lees wat met mense en dinge gebeur het. Maar as ons 'n padkaart lees, geliefde, dan bly daai padkaart altyd dieselfde. As jy aan daai padkaart verander, gaan jy nooit weer by daai skat uitkom nie. En dis presies dieselfde met die Bybel, geliefde. Die Bybel is vir ons deur God gegee. En as jy begin verander aan daai Bybel, en as jy begin verander aan daai padkaart, gaan jy nooit by die skat uitkom nie. Nou geliefde, God het vir ons die skrif gegee om te verstaan hoe om by God uit te kom. Nou die Bybel is daai padkaart wat geestelik is. Hy praat in gelykenisse in die Bybel. Niks wat jy in die Bybel lees, is eintlik wat jy lees nie. Dit is iets wat openbaar gemaak moet word. Soos byvoorbeeld, as jy lees van water, dan is dit nie natuurlike water nie, dis die woord. As jy lees van die aarde, dan is dit nie die natuurlike aarde nie, dis die verstand van die mens. As jy lees van die oog, dan praat hy nie van hierdie oog nie. Hy praat van die geestelike sienswyse. As hy praat van mens, dan praat hy nie van hierdie mense nie. Hy praat van die mens Adam, wat na God se gelykenis en evenbeeld geskep is. Nou geliefde, kom ons hak net so 'n bietjie daar vas. As Adam gees is, geskep na God se gelykenis, want God is gees, né? Johannes 4:24, God is gees, hy wil gedien wees in gees en in waarheid. God is liefde, 1 Johannes 4, 1 Johannes 3, God is liefde, God is lig, God is waarheid, Johannes 1, God is die woord. So, daar's nêrens wat hy sê God is 'n mens nie, né? Inteendeel, hy sê in Hosea 11 vers 9, sê hy, ek is God en nie 'n mens nie. Maar dit maak nie Jesus nie 'n mens nie. Want God in vlees, as God se gelykenis in my verstand geskep word, dan word ek vir die eerste keer mens. Voor dit is ek nie mens nie, geliefde, dan is ek dier. Voor Adam was daar net diere. Onthou dit. So, die Bybel is vir ons gegee om 'n geestelike sienswyse te kry. Maar nou het snaakse dinge gebeur, geliefde. Eers jare terug, soos God dit vir ons gegee deur die mystieks en die apostels van ouds, was alles gees. Want dit is 'n geestelike weg wat lei na God toe. En toe dinge begin verander. Toe kon die mense nie meer sien, die mense wat natuurlik bedink, en ek praat nie eers van hierdie natuurlike wesens nie, geliefde, want onthou net, Jerusalem is waar die volk van God bly. En in Jerusalem is dit waar die mense verward word. Dis in Jerusalem waar die Jode vandaan kom, wat Jesus altyd vervolg. Saulus, geliefde, kom uit Jerusalem uit. Nou voor ons verder gaan oor die Bybel, geliefde, ek wil net hê u moet mooi dink, dat u is in hierdie liggaam geplaas, die liggaam waaraan u is, wat nou na my luister, u natuurlike liggaam luister nou vir my nie, u siel luister nou vir my, want u siel
wil by die Vader uitkom. En daarom, geliefde, Saulus, die een wat die volk van God vervolg het, hy kom van Jerusalem af. Jerusalem, die doder van die profeet. En Saulus, geliefde, was nie, hy is. Dis hoekom ek sê, die Bybel is nie 'n storieboek van 'n Saulus nie. Saulus is nog steeds, Jerusalem is nog steeds, Sion is nog steeds, Adam is nog steeds, Abraham, Isak, Jakob is nog steeds. Jesus is die weg na God toe. En Saulus, geliefde, wat in Jerusalem woon, is geskep om God te vervolg. Hy vervolg God altyd. Hy vervolg God se volk. Maar Saulus, geliefde, het nie geweet hy is die duiwel nie. Hy het gedink hy doen God 'n guns om die volk van God te vervolg. Hy het nie geweet nie, want hy was blind. En daarom sal jy vandag nog sien, geliefde, as daar geliefdes is wat hierdie weg vind, geestelik begin word, die natuurlike dinge op sy skuif, nie meer na natuurlike dinge wil luister nie, hulle word verwerp. En daarom, geliefde, onthou, pas op dat u nie 'n Saulus is nie. Want onthou, Saulus het werklik gedink hy doen reg. En as u miskien 'n Saulus is, hoe gaan u dit weet? Hoe gaan u weet dat die geliefdes wat geestelik is van God? Hoe gaan u weet dat u is vasgevang in 'n dogma en dit wat iemand u leer, soos 'n oorgestelde of apostel of 'n bishop of 'n profeet of 'n iets, hoe weet u werklik hulle is reg? As u so redeneer, geliefde, is u klaar verkeerd. Want u moet die koninkryk van God soek. Daarom is Maria, die rein hart, waarin Christus gebore word, undefiled, onaangeraak, met wit geklee. Sy laat nie toe dat enige geloof of gesindheid haar bevrug. Want as u toelaat dat enige gees, ewen van die vlees, u bevrug, geliefde, dan gaan u kinders vir Kaïn baar. Maar God is gees. En daarom, geliefde, is dit so belangrik om terug te sit en sê, is ek miskien 'n Judas Iskariot? Is ek miskien 'n Saulus? Want geliefde, dit was slegs toe op Reguitstraat was, op pad Damaskus toe, waar die lig hom omstraal het, en hy begin besef het, ek is blind, ek het gedink ek weet, ek het altyd almal in Jerusalem gevolg, en as hulle vir my sê, doen dit, dan doen ek dit, as hulle sê, Jesus is vlees, dan sê ek, Jesus is vlees, as hulle sê, hierdie mense is verkeerd, dan sê ek, maar hy het nooit vir homself gedink nie. Hy het nooit vir homself gedink, maar jette, sê nou ek is verkeerd, hoekom luister ek nie net, wat hierdie mense van God sê nie? Hoekom luister ek nie net, wat hierdie mense alles preek en leer nie? Want toe hy dit gedoen het, geliefde, toe die lig hom omstraal. Want ek kan nie staat maak op iemand, wat daar vir my geplaas is, en ek moet net na hom luister, ongeag, al land ek in die hel nie. Nou sê baie mense vir my, nee, maar dan sit my oorgestelde so probleem. Dis nie jou oorgestelde probleem nie, geliefde, dis jou probleem. Jy gaan in die hel land. Jy is in die hel. Jy moet daar uitkom. Dit is die probleem. En daarom, geliefde, wees soos 'n wit duif. Wees soos 'n lam. En luister. En miskien hoor u die stem van God ergens, wat u nie voorheen gehoor het nie. Moenie vashou aan 'n dogma en u siel in die duisternis hou nie. Want onthou net een ding, geliefde, moenie dink omdat u aan 'n dogma behoort, dat u is in die koninkryk van God nie. Dis glad nie hoe dit is nie. Ons is almal gebore in duisternis,
Nou soek ons die lig, ons soek God. So Saulus was in Jerusalem, by die apostels, in die kerk, en hy was blind, en hy was dood. So pas op, dat u nie dalk daai Saulus is nie. Of jy 'n amp is, en of jy 'n pope is, en of jy 'n bishop is, en of jy 'n priester is, of jy 'n apostel is. Pas op. Want God is lig. En onthou net, geliefde, as jy net aanvaar word van alles, en alles wat jy sê is reg, en alles wat jy doen is reg, en gee net jou 10de, of kom jy nou maar net kerk toe, alles is reg. Geliefde, u moet afgesonder word. U moet hierdie pad stap, wat die Bybel ons leer. En weet u wat? U kan daai Bybel lees, tot die blaaie stikkend is. U gaan niks uit hom uitkry nie, want die letter is dood, en hy maak dood, maar die Gees Gods gee lewe. So nou moet ons hierdie map, wat in die Bybel geskryf is, moet ons lees. En waar gaan ons daai roadmap kry? You are the epistle. Julle is geskryf op die vleestafels van julle harte, gelees deur ander mense. So daarom, geliefde, moenie die Bybel soek wat die letter is nie. Soek die Bybel wat u kan lees, waardeur God u kan beskryf met dit wat in hulle beskryf is. En dit is wat die Bybel is. Die Bybel is 'n kaart wat u na God toe lei. En daai kaart praat van 'n Jesus. En daai Jesus is die weg. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. So as dit 'n natuurlike mens is, geliefde, waar is die Jesus om te volg? Hy moet in my geskryf wees. Die kaart moet in my geskryf wees, sodat u my kan lees, sodat u ook by die Vader kan kom. Want as ek nie by die Vader is nie, geliefde, hoe gaan ek u by die Vader kry? As ek praat van 'n Jesus wat was, en 'n Jesus wat vir my sondes gesterf het, en dit was so vreeslik, hoe hulle hom geslaan het, en met spykers was, wat beteken dit vir my, geliefde? Nou sê hy, neem op jou kruis en volg my, dan moet ek dit ook mos moet doen. Hulle moet my ook dan natuurlik kruisig, is dit nie? Nee, geliefde, neem op jou kruis en volg my. Ek is die lewendige brood, wat uit die hemel uit neerdaal. En hierdie brood is lewe. En my bloed is waarlik drank. Wat is my bloed? Opoffering, geliefde, nie 'n Jesus wat vir jou gesterf het nie. Dit is net 'n padkaart wat u moet doen. Die een wat eerste gesterf het. En dit, hoe weet u dat iemand het gesterwe? As daai boek in hom geskrywe is. As hy die vleis oorwin het, en hy geestelik geword het, en die God wat deur hom spreek, Immanuel, spreek gees, nie vlees nie. As hulle vlees bedink, is die dood, die wat die lewe is gees, geliefde. Want geliefde, die wat die vlees bedink, is vyandskap teen God. Nou vra ek u vandag, as u sê, Jesus was 'n vleisvat, is dit vlees of is dit gees? Nee, maar jy verstaan nie. Nee, u verstaan nie. Die Bybel is 'n geestelike boek, wat geskryf word in ons. Hoe ons moet sterwe en opvaar in hemelse plekke, want vlees en bloed kan die koninkryk van God nie ingaan nie, geliefde. So die boek leer ons, die wat die boek ingeskryf is, leer ons hoe om op te vaar in hemelse plekke in Christus. Niks anders nie. As ek weet daar was 'n Goliat, en as ek weet daar was 'n Dawid, 'n natuurlike Dawid, en hierdie Dawid gooi vir Goliat met 'n klip hier tussen die oë, en hy's dood, en hy kap sy kop af. Wat beteken dit vir u, om in die koninkryk van God te kom? As die skepping in die begin van die Bybel, 'n natuurlike skepping was, en daar was 'n Adam en 'n Eva, en Kain slaan vir Abel dood, wat beteken dit vir my? En Goliat, en Samson, en sy krag lê in sy hare, en hulle sny sy hare af, hy het nie meer krag nie. Maak vir my sin uit. Jesus is so wonderlik, hy loop op die water,
En hy sê, Petrus, kom loop saam my. Maar nou dink ons nie verder nie, geliefde. Wat het Petrus laat sink? Die winde van leringe, geliefde. Gaan luister die video, wat ek hierdie dinge verduidelik, evangelisties. Dan sal jy sien, niks in die Bybel is vleeslik nie. Niks nie. Maar dit is u verantwoordelikheid. En ek weet, geliefde, vele mense jaag die wat verlig is weg, tot familie. Jaag hulle geliefdes weg by die huis en sê, ons wil nie deel wees van die nie. Moenie wag tot jy uit die vleis uit gaan nie, geliefde. Want dit gaan vir u 'n groot skok wees. Niemand gaan u die rus instuur nadat u uit die liggaam uit is nie. Hierdie is die hek wat u in die koninkryk van God moet kom. Daarom selfs by die verseelingsdiens moet daar lewendige vate wees vir die geeste om deur te gaan. U het nou die hek, u het nou die gees, u het nou vir Christus om u te leer, om u deur hierdie hek te neem in hoër plekke in Christus. En dis al wat die Bybel is. Die Bybel is 'n map hoe om by God uit te kom. Hoe om die vlees by myself te oorwin. Want vlees en bloed kan die koninkryk van God nie ingaan nie. Nou moet ek daai vlees oorwin, sodat ek kan opvaar, my siel kan opvaar, en my siel vrymaak van die vlees. Want vlees, die wat vlees bedink, is vyandskap teen God, geliefde. Daarom sê God vir ons, pas op dat jy nie Saulus is nie. Dis hoekom hy Paulus en Saulus beskryf. Sodat u nie miskien daai Saulus kan wees nie. Dis hoekom hy ons 'n Judas Iskariot beskryf, sodat u nie miskien 'n Judas Iskariot is nie, of 'n Petrus wat die Here verraai nie. Hy wys ons hoe om 'n Jesus te wees. Hy wys ons hoe om 'n weg te wees vir ander om by God uit te kom. Hy wys ons hoe om te sterf, hoe om die kruis op te neem. Wat is die kruis, geliefde? Hê God lief bo alles en jou naaste soos jouself. Wat is God, geliefde? Gees, nie vlees nie, gees. En as u lief is vir God, waarvoor is u lief? Die woord, liefde, die waarheid. Dis waarvoor u lief is. As ek sê ek het God so lief en ek het Jesus so lief, wat het ek dan lief? Wat is Jesus? Jesus is die weg van sterwe. Neem op jou kruis en sterwe. En wat is daai kruis? Om God lief te hê. Ek het die Gees lief, ek het die waarheid lief, ek het die woord lief, wat God is. Want God skep alleenlik deur sy seun, geliefde. As u glo in 'n Jesus wat gesterf het aan 'n kruis, en u kan nie daai Christus word nie, deur wie gaan God met u praat? Want Jesus is Immanuel, God met ons. As ek nie die seun van God is nie, geliefde, hoe gaan ek u leer? Hoe gaan God u leer? Want God skep alleenlik deur sy seun. So daarom moet u dit word, sodat u ook die middelaar is tussen God en mense, sodat u hulle kan skep en beskryf met hierdie waarheid, sodat hulle word 'n lewendige boek wat ander kan lees. En dit is die werklikheid van die Bybel, geliefde. Dis nie 'n storieboek nie. Daar was nie 'n Jesus nie. Daar is nie 'n Paulus of 'n Saulus of 'n Judas of enige van daai goed nie. Dit is waarskuwings van wat ons kan wees en nie moet wees nie. En 'n Saulus waarsku God vir ons, pas op dat jy nie Saulus is nie. Jy's in Jerusalem, maar jy vervolg Jesus Christus. Net Jesus, daai ou paartjies wat regtig die waarheid geweet het. Nie dat Jesus een persoon is nie, hy's baie, maar die ander was baie meer. Maar dit is altyd so, geliefde, want die siele wat gebore word in hierdie liggaam, word in duisternis gebore. Ons moet vir hulle lig bring, sodat hulle opgelig kan word en geleer word hoe om die vlees te oorwin, hoe om 'n Christus te word wat kruis toe gaan, geliefde. Dit is wat ons moet doen. Daar is nie, hoekom, wat beteken dit vir my as Jesus aan die kruis gesterf het? Nou kry ek hom vreeslik jammer. Ag Here, hoe kan iemand, dis vreeslik, hy het vir my sonde gesterwe, hy het nie vir jou sonde gesterwe nie, geliefde. Die een wat voor jou stap, wat die vlees oorwin het, het vir jou sonde gesterwe. Want nou het ek in daai hemel ingevaar, deur om die vlees te oorwin. Nou kan God van daai hemel af, deur sy dienskneg en sy seun praat, en u bring waar hy is.
Daarom sê die Here, hy sê ek gaan na die Vader, maar ek kom terug en ek gaan julle bring waar ek is. So daarna toe waar God my oplig, kom ek terug en ek bring jou ook waar ek is, in daai hemel. En dit is wat Jesus is, die weg na God toe. En niemand kom na die Vader behalwe deur daai seun nie. Die een Immanuel waardeur God werk. Ek hoop dit maak vir u sin, geliefde. Ons sal aangaan met hierdie video's. Ek wil dit net bietjie meer in detail verduidelik, sodat die mense nie verwar word met hierdie vlees en die gees wat die mense nou en die duiwel nou in die kerk inbring nie, geliefde. Onthou net, geliefde, daar's net een weg. Daarom sê Paulus in Galate 1, ek verwonder my dat julle so gou afvallig geword het van hierdie evangelie, terwyl daar geen ander is nie, geliefde. En dis gees. Jy kan nie God in vlees dien nie, geliefde. Daar is nie 'n natuurlike Jesus nie. Daar was nog nooit 'n natuurlike Jesus en daar was nog nooit 'n natuurlike Adam nie. Adam is gees. Daar's nie 'n slang wat kan praat nie. Daar's nie 'n boom kennis goed en kwaad wat jy van kan eet, dan weet jy wat God weet nie. Dis impossible. God is nie 'n mens nie. God is die skepper van die heelal. En hy hou alles in stand. God is die woord, geliefde. Hy's baie meer as dit, maar op ons vlak is God die woord, want dis al hoe hy met ons kan praat, om ons te kan oplig in hemelse plekke. Dankie, geliefde. Ons sal aangaan met hierdie video's, en net om mense tot beter insigte te bring oor wat God werklik is. Dankie, geliefde. God seën u.